Hallo julle, my naam is Eileen van Zyl. Ek is die eerstejaars student by die Universiteit van Pretoria. Op die oomblik studeer ek grondslagfase onderwys, maar net as oorbruggingsjaar vir arbeidsterapie. Hier waar ek vandag sit en terugdink aan my eerste dramaklas, kan ek nie help om te lag nie. Ek kan nie glo ek het so min selfvertroue in myself gehad nie en ek was maklik een van die skaamste meisies in my graad gewees. Franset, ek wil net vir jou sê, te danke aan jou het ek nie vandag een skaamhaar op my kop nie. Ek het so baie selfvertroue en ek kan met enige iemand praat. Nie net het jy ons geleer hoe om selfvertroue te hê nie, maar het ons ook altyd geleer hoe om buite die boks te dink. En dan onthou ek ook natuurlik van al die situasies waarin jy ons geplaas het en ook hoe om alles te hanteer. Ek wil net vir jou sê, baie dankie vir dit wat jy vir my lewe beteken het. Sonder jou en Frans Stage weet ek regtig nie waar ek vandag sou sit nie. En joh, ek kan nie genoeg vir jou dankie sê nie. Ek is seker ek is nie net die enigste student wat so voel nie, maar wel al die studente wat deel is van Frans Stage.